Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Glo jy nog dat God in staat is om enigiets te doen in jou lewe? In Matteus 9 nader twee blinde mans Jesus om hulle te genees. En Jesus vra hulle toe die volgende in vers 28. Glo julle dat ek dit kan doen? Hulle antwoord hom, ja, Here. Vers 29 sê, toe raak hy hulle oë aan en sê, laat dit vir julle wees volgens julle geloof. En vers 30 sê, en hulle oë het oopgegaan. Jesus het geweet dat hy in staat is om hulle te genees. Maar hy wou hê hulle moes weet dat hy in staat was. Weet jy dit vandag? Glo jy dat God in staat is om enigiets in jou lewe te doen? Want waarop gaan jy jou vertroue en gebede baseer as jy nie doen nie? God is 'n bekwame Vader. Hy kan enige probleem hanteer wat jou omgee. Niks is ooit buite sy vermoë of sy hulpbronne nie. Jy sien, ons beskou sommige probleme in ons lewens as groot en sommiges klein. Maar wanneer dit by God kom, is alle probleme klein. Daar is niks te groot of te klein vir God nie. Die Bybel sê in Lukas 1 vers 37, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Onmoontlik is 'n woord wat nie deel is van God se woordeskat nie. Want niks is onmoontlik by God nie. Wanneer 'n mens se kinders klein is, dink hulle dat hulle pa alles weet, enigiets kan regmaak en alles kan bekostig. Maar soos wat hulle groot word, leer hulle dat hulle pa beperkte kennis, beperkte energie, beperkte hulpbronne en beperkte vaardighede het. Maar jou hemelse Vader aan die ander kant is tot alles in staat en kan enigiets doen. En die oomblik wanneer jy dit met jou hele hart glo, word dit wat gister vir jou onmoontlik was, vandag se wonderwerke. God spesialiseer in die onmoontlike. Here, ons kom vandag voor U en erken dat niks by U onmoontlik is nie. Ons vertrou op U vermoë om wonderwerke te verrig en oplossings te bewerkstellig wat buite ons vermoë is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.